Goeienaand. Ek hoop dit gaan goed met jou. Ek hoop jy het vrede in jou binneste, want dis juis waar ons al gesels vanaand, innerlike vrede. Jy weet, dis iets wat ontbreek by nogal baie mense en ek het al gehoor dat mense sê ek sal al my goed weggee, ek sal al my geld onttrek en weggee as ek net vrede in die gemoed kan hê. Nou die Bybel gee vir ons baie goeie perspektief op God se vrede wat in 'n mens se hart inkom, in jou lewe inkom en in jou lewe net vol maak. En dis waarna ons vanaand gaan kyk. Nou hierdie pragtige waarheid staan in 'n bekende gedeelte, dis Filippense 4 vers 4 tot 9. Kom ons luister daarna. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees onskiklik teenoor alle mense. Die Here is naby moet oor niks bekommerd wees nie maar maak aan alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus verder broers alles wat waar is alles wat edel is alles wat reg is alles wat rein is alles wat mooi is alles wat prysenswaardig is Watter deug of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Nou, dit gaan hier oor vrede wat alle verstand te bowe gaan. Met ander woorde, hierdie is nie bloot 'n menslike vrede nee, nie. Dis nie 'n vrede wat 'n mens skep in jou eie gedagtes nie. Dit is nie iets wat jy jou indink of inprent of verbeel nie. Dit is 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Met ander woorde, dit is 'n goddelike vrede. En om hierdie vrede te ontvang beteken om om iets van die goddelikheid en jouself te ervaar om 'n noue kontak te maak met die God van van vrede. Dis vrede wat op 'n hoër vlak lê. Dis vrede wat selfs sielkundiges nie altyd kan verklaar nie. En hulle sal dikwels sê 'n mens in hierdie omstandighede moet sekerweg 'n instorting kry of hy moet depressief raak of iets van die aard, maar hy gaan goed aan en die rede is hy het vrede en sy gemoed. 'n Mens kan dit nie altyd verklaar nie. Jy kan nie dit wegverklaar nie. Jy kan nie sê ag nee wat dit is net jou voorbeelding nie. 'n Mens kan dit alleen verklaar deur te sê soos wat die towenaars aan Farao so tyd gesê het voor die muskietplag of na die muskietplag, hulle het gesê dit is die vinger van God. Met ander woorde dis iets hoër as wat ons met ons verstaanjies kan verklaar word as die as die insig wat ons het. Dit is om iets te beleef van ons deel wees van God se natuur, die God van vrede. Nou hierdie vrede moet nou in ons harte en gedagtes inkom. Ek ek wil net hier iets daaroor sê. Ons harte en gedagtes is die is die innerlike mens kyk die bybel praat van die innerlike mens en die uiterlike mens in Markus 7 het Jesus juis met die met die fariseërs daaroor gepraat die fariseërs het geglo wat in my innerlike mens aangaan in my hart en gedagtes dit maak nie saak nie want ander mense weet dit elk geval nie hulle kan dit nie sien nie solank ek die uiterlike front reghou die voorkoon dit moet reg wees want dit is wat die ander mense kan sien en Christus het hulle toe baie mooi tereggewys. En dit is ook waar Ospreuke 4:23 gaan, as daar staan: "Bewaar wat in jou hart ingaan." Bo alles moet jy jou hart bewaar, want dit bepaal jou hele le lewe. Jy sien, die innerlike mens is vir God baie belangrik, selfs belangriker as die as die uiterlike mens, want as jou innerlike nie reg is nie, dan gaan jou uiterlike ook nie reg wees nie of dit gaan 'n vertoon wees dit gaan 'n skyn wees nou hierdie vrede van God kom nou in ons innerlike mens in in ons binneste ek wil 'n beeld gebruik om dit aan u te verduidelik weet jy daarin die ouesteransval dis nou Gauteng waar noordwesse gedeelte is dit mense die verskynsel van sinkgate gekry nê dis dolomitiese gesteentes en as hulle vanwe wyn myn bou amper sê ek wyn bou maar dit is myn bou as hulle vanwe myn bou die water onttrek dan verbrokel hierdie dolomitiese gesteentes heeltemal en dit verkrummel en dit val in mekaar en wat gebeur onder die oppervlakte ontstaan daar 'n leegte daar ontstaan uh en uh, niks daar is niks wat die oppervlaktogrond bohou nie oppervlaktogrond kan baie keer dun wees en van bo af sien 'n mens niks daarvan raak nie alles lyk normaal tot op 'n dag dan kan daai laag en daai dun laagie, laagie oppervlaktogrond homself net nie meer bohou nie En dan stort alles ineen. Selfs huise verdwyn in so 'n sinkgat in. Nou dieselfde gebeur met 'n mens se lewe ook. Dit kan wees dat 'n mens se innerlike eintlik maar net een groot leegte is. Daar is niks wat jou lewe ondersteun en kan bou hou nie. Want in jou binneste is daar maar net verwarheid onsekerheid. Geen vasthigheid nie. En dan voel menes baie keer ek is eenvoudig nie meer in beheer nie. Ek het nie beheer oor my lewe meer nie. Ek ek is verward. Ek weet weet nie wat gaan in my binneste aan nie. Ek kan dit nie ontleed nie. Ek kan dit nie verklaar nie. En dan gebeur dit op 'n dag, die groot tragedie wat my lewe net in duisternis stort en ek beleef uh 'n in ineenstorting senuweeën ineenstorting en dit gaan dikwels met 'n tragedie gepaard soos uh, uh, gesinsuitwissing en dan kom die mense agterna hulle sê maar ek ek kan dit nie verstaan nie want hy was nog so gelukkig hy was so 'n netjie so goed gemanierde mens maar jy weet wat die mense nie raak gesien het nie is dat onder daai mooi oppervlakte Onder daai front was daar eintlik niks gewees nie. Een groot deur mekaar spol. So iemand het vrede nodig. Want so iemand leef ook in die besef dat as iets net hierdie fyn balans versteur, dan stort alles in duie. En ek hoop nou net nie dat daar so iets gebeur wat hierdie fyn balans versteur nie. Ek het vrede nodig as dit met my die geval is. En dan nie 'n ingeprente vrede nie. Nie 'n uiterlike vrede nie. Maar 'n innerlike vrede. En hierdie vrede is anders as die afwesigheid van oorlog en geweld en en twis en tweedrag. Dit is alles uiterlike vrede. Innerlike vrede lê baie dieper. Dit lê in my binneste en is baie sterker. En dit hou my lewe bo selfs in die aanwesigheid van uiterlike vrede. Dink aan Paulus. Terwyl Paulus hierdie brief aan die Filippense geskryf het, het hy nie tronk gesit. Daar was onsekerheid oor sy lewe. Hy het nie geweet hoe lank hy nog gaan leef nie. Hy het nie geweet of hy binne kort reg gestel gaan wees nie. Maar dit maak nie saak nie, want aiet innerlike vrede. En so word hy 'n toonbeeld van God se vrede wat in iemand se lewe dan gekom het. Nou hoe kry jy mense dit reg? Hierdie vaste rots in jou binneste. Waar jy kan sê dit maak nie saak wat op die oppervlakte gebeur nie, hier is 'n rots wat alles sal bou. Ek is stabiel. Ek het daai sekerheid van vrede in my binneste. Hoe kry jy mes dit reg? Nou Filippense 4 sê vir ons Hierdie vrede kom in jou in. Nie op 'n outomatiese manier nie. Nie op een of ander uh misterieuse manier nie. Uh op een of ander geheimsinnige manier wat ons nie weet nie. Nee. Filippense 4 gee aan ons twee dinge En dit is hoe hierdie rede van God in ons binneste ingaan. Nou is dit belangrik dat jy moet onthou dis twee dinge. Dis soos die lemme van 'n skêr. Dit kan alleen werk as al twee dinge werklikheid is. 'n Skêr met net een lem probeer bietjie materiaal sny, jy moet hom, jy gaan jy gaan sukkel, ek beloof jou. Maar wanneer daar twee lemme is, dan dan sny jy mens maklik. Nou presies dieselfde met dit wat hier in Filippense 4 staan met die vrede van God wat in ons binneste inkom. Die eerste eerste lem is raak ontslaa van alles in jou binneste wat nie bydra om dinge bo te hou en reg op te hou nie. Raak ontslaa van daai modderige slyk waarop niks gebou kan word nie wat as jy iets daar op bou dan sak dit net maar net weg baie diep. Dan kan ons waarvan die fondasie mesigs om weg te sak. Wat doen 'n mens? Jy grawe 'n stuk grond weg onder die fondasie en jy grawe al daai modderige sluyk uit. Jy haal dit uit. Goed, hoe doen ons dit vandag? Die Bybel sê vir ons moet oor niks besorgd wees nie. Jy sien besorgdheid is om jou bekommernis op die verkeerde dinge te plaas. Die dinge waaraan jy elk geval niks kan doen nie. Jy sal onthou ons het nou by twee geleenthede, dit was Woensdaandae, het ons nou al na Alina gekyk. Haal hierdie goed alles uit en gee dit weg. Gee dit by God. Daar staan word oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes met danksegging en met smeking aan God bekend. Gaan op en joe. En met hierdie daad vat jy al hierdie dinge hier binne en jy gee dit vir die Here oor. Gee dit weg. Daar staan maak julle begeertes bekend. Begeerte beteken ek besef ek kom iets kort ek ek begeer iets. Hier's iets wat ek nie het nie en wat ek begeer. Ek wil dit hê. Nou wat doen 'n mens? Jy maak dit aan God bekend. Praat met God daaroor op 'n baie opregte manier. Wees eerlik met wat in jou binneste aangaan. Wees eerlik teenoor jouself, wees eerlik voor die Here. Jou gebe gebede moet in baie gevalle 'n ontboeseming wees sodat jy self kan besef maar dit ook aan die Here kan stel wat sit deur mekaar spul sit dalk hier in jou binneste jy vat dit alles en gee dit van God raak ontslaa van die modderige sluk jy doen dit in vertroue want jy weet die Here sal jou help want hy kan jou help en jy doen dit ook en dankbaarheid. Jy dank God vir die tyd omdat jy weet hy dit sal doen. Dit is jou dis jou gesindheid. Dis nie maar ag kom ek probeer nou maar. Miskien werk dit, miskien werk dit nie. Dis nie jou skoot net donker nie. Kyk of jy dalk iets streef of dalk nie. Nee. Dit is 'n vaste wete. Ek bid tot die God van vrede. Ek weet hy sal my help. Hy sal al hierdie hier dieer mekaarheid in my binneste sal hy vat en hy vat dit weg want ek gee dit alles weg gee dit vir hom maar nou kom die tweede saak en onthou ek dink nou weer aan die skêr hier is nou die tweede lem nadat jy nou alles leeg gemaak het hier binne is daar nou 'n lig leegte en jy weet wat gebeur met 'n lig leegte as jy dit nie vol maak met iets anders nie dit suig al die ou goed maar net weer terug Daarom sê die Bybel maak dit nou vol met die regte dinge. Soos wanneer mense 'n huis onder die fondasie uitgrawe en al die die modder daar wegkry, dan pak jy klippe daar en jy sorg dat dit stewig is, sodat dit die hele huis kan bou hou. Nou goed, hoe doen 'n mens dit? Mens uh in Filippense word 'n lys van 6 dinge genoem waarop jy jou gedagtes moet fokus. Die lysie kan natuurlik heel wat langer gaan, want daar staan aan die einde en watter deug of watter lofwaardige saak daar ook al mag wees, jy het miskien nog in jou eie gedagtes ekstra goed wat jy wil byvoeg, wat daar ook al mag wees. Daarop moet jy jou gedagtes rig. Kan jy sien waaroor gaan dit? Dit gaan oor gedagte inhoude. En nou wil ek net vir jou sê, 'n mens het beheer oor wat in jou gedagtes aangaan. Dink aan Paulus hier in Korintiërs wat gesê het, ek neem elke gedagte gevange tot eer van Christus. Neem beheer oor jou gedagtes, neem elke gedagte gevange en sorg dat jy jou gedagtes rig op positiewe dinge, alles wat goed is, wat waar is, wat mooi is, wat edel is, so meer. Gaan oor gedagte fokus. Ons verdag so baie dinge waarop mens jou gedagtes kan fokus. Die nuus is nie altyd goeie nuus nie. Jy weet ek kyk nuus op Marula Media en dan kom ek onder dan sê hulle bly aan vir nog slegte nuus. Nee, dis dalk nie waar nie, maar dis wat ek baie keer daar wil sien want dit is maar net waar oor dit gaan. Ons leef in 'n in 'n besoedelde wêreld. Die lug wat ons inasem is nie altyd skoon nie. Ons is nie altyd beheer daoor nie. Maar weet jy, ons moet beheer oor ons gedagtes. Ons moet beheer oor wat ons toelaat in ons gedagtes inkom. Sodat daar nie besoedelde dinge in ons gedagtes inkom nie. Wat het ons? Ons het die woord van die Here die suiwer fontein van goddelike water wat nie jou gedagtes gaan besoedel nie maar wat jou gaan vul met substantiëre dinge met ander woorde dinge wat jou innerlik gaan sterk maak en wat 'n hele huis kan bohou sodat wanneer daar dinge op en outerlike lewe gebeur jy staan da kan bly want jy is sterk en dan en dan hierdie twee sake van die skær as jy dit altoe gedoen het wat gebeur dan dan kom die vrede van God in jou innerlike mens in en dan staan daar dit sal die wag hou oor jou hart en gedagtes nou jou hart en jou gedagtes is jou innerlike mens teenoor die uiterlike mens. Jy onthou, né? En hierdie vrede van God hou dan die wag soos 'n sekuriteitswag wat by 'n hek staan of by 'n grensdraad staan en keer dat geen ongewenste dinge of mense daar daar mag inkom nie. So word die vrede van God sekuriteitswag wat jou beskerm teen ongewenste dinge wat inkom en hierdie vrede van God maak jou dan vol van binne af en hierdie vrede word 'n uh, 'n belewenis van 'n volheid van 'n gesond wees jy weet die hebrëuse woord shalom uh, wat vrede beteken daai hebrëuse woord kom van 'n 'n stamwoord af wat dood eenvoudig beteken om gesond te word. En dis presies wat gebeur wanneer die vrede van God in jou binneste inkom. Al daai onsekerheid en noem maar op die dinge wat jou laat frons en wat jou negatief maak, al daai dinge verdwyn en jy word gesond daarvan want jy het die vrede van God in jou binneste. En dan staan daar Die vrede van God sal jou hart en gedagtes bewaar in Christus. En dit is so belangrik. Daai vrede van God is soos 'n persoon, Jesus Christus. Jy Je beleef die nabyheid van Jesus Christus, die krag, die troos van Christus, die genade, die koersaanduiding van Jesus Christus. Jy Je beleef iets van daai goddelike natuur aan Christus wat ook jou deel word. En dit is net iets waaroor 'n mens kan jubel. Dit is 'n vol lewe. Jy is veranker in Christus. Jy is verbind aan Christus. Dit is vrede. En ons sluit hierdie gedeelte af met die belofte en die God van vrede sal met jou wees. Wat 'n wonderlike vooruitsig. Dit gee hoop. Dit gee daai vertroue dat maak nie saak wat gebeur in my lewe nie. Maak nie saak wat op die oppervlakte gebeur nie, maak nie saak wat in die uiterlike lewe gebeur nie. Ek is verankerd in Christus en die God van vrede is met my in my binneste. Hy maak my binneste vol. Hy maak my stewig en solied van binne af. Ek het geleer hoe om moeilike omstandighede te hanteer. Want die God van vrede is by my. En dan as ek die moeilike omstandighede hanteer, nou kom daar deur soos wat aan Paulus paar keer gebeur het en ek kyk terug, dan besef ek dit was nie ek gewees nie. Dit is die God van vrede wat by my is. So, my liewe vriend, vriendin, onthou alles wat jou nie kan bohou nie, wat hier in jou binneste sit, gee dit weg. Gee dit vir die Here. En maak dan jou binneste vol, maak jou gedagtes vol met positiewe dinge. Ek gaan lees maar weer daai lysie en jy kan jou eie lysie daarby voeg. Dit is waarom jy jou gedagtes moet fokus. Mag die Here jou daarmee help. Ons Vader, baie dankie dat U 'n God van vrede is, dat U ons God is, dat ons U kinders is en dat ons U teenwoordigheid in ons lewens kan beleef. Dankie vir die vrede wat net U gee, want 'n boomeenselike vrede is. Geen mens kan dit gee nie, maar U gee dit. Dankie Here vir die vrede in so baie mense se harte. Dankie dat ons met daai mense ook kan saamleef en deur hulle geinspireer kan word. En ek bid nou Here dat U vir almal by wie hierdie vrede ontbreek net vrede sal gee. Help ons om al die modderige gesluk uit ons binneste weg te kry. Ons gee dit in hierdie gebed aan U o, Here. Ons doen dit met danksegging, met vertroue. En ons bid dat U ons sal help deur die krag van die Heilige Gees om ons gedagtes te fokus op positiewe dinge wat van U woord afkom. Hoor ons alleen in Jesus naam. Amen. Waar dank je in uh, lekker antvio verder.